Welkom by Stellenberg Gemeente se daaglikse oordeenkings. Ons nooi jou graag uit om saam met ons op reis te gaan as geloofsgemeenskap. Nader aan God, nader aan mekaar, om 'n verskil te maak in die wêreld en om voortdurend te vernuwe. Goeiedag. Dis 13 Julie 2026. Ek glo, soos vir my, is God se talle beloftes in die Bybel ook vir jou van onskatbare waarde. Is hierdie beloftes wat ons inspireer, wat my troos, bemoedig en raak in baie omstandighede in my lewe amper soos 'n reddingstou, veral as dit moeilik gaan. Die belofte wat miskien uitstaan en wat waarskynlik die meeste aan vasgehou word, is die beloftes wat handel oor God se naby aan ons wees. Sy nabyheid onder alle omstandighede. Sy met ons wees. Sy beloftes wat soos 'n goue draad deur die hele Bybel loop. Dink net vir 'n oomblik wat dit al vir jou persoonlik beteken het in verskeie situasies en omstandighede in jou lewe. Hoe jy daardeur bemoedig is, hoe jy daaraan kon vashou om telkens maar weer kop op te lig en met hoop en sekerheid maar net weer voort te gaan. Selfs in ons alledaagse lewe met mense en geliefdes is naby of nader of met jou wees 'n troostvolle ervaring. As iemand vir jou sê ek is met jou of ek is by jou, dan voel jy mos sommer lekker veilig, geborge en geliefd. Ek het al baie vertel hoe ek as 'n klein seentjie baie bang was om alleen in my kamer te slaap. Daar was net te veel goed wat ek in my verbeelding gesien het en wat my angstig gemaak het. En as ek dan huil of roep, dan was pa onmiddellik daar. Hy het nie getroos of gesê dat ek nie behoef bang te wees nie. Nee, hy het by my kom lê. En ek kon hom teen my lyf voel. Ek kan hoor hoe hy vir my sing. Hy was baie naby aan my, in my bang wees, en sy met my wees het alle drogbeelde laat verdwyn, tot ek met vrede en in geborgenheid rustig aan die slaap kon raak. Hoeveel te meer bring dit troos en veiligheid as my hemelse Vader vir my beloof, maar ek is hier by jou, naby jou, om jou vas te hou, om met jou te wees en jou in die storms van die lewe te beskerm. Ons wil in die volgende paar dae met hierdie dagstukkies so bietjie in 'n voëlvlug deur die Bybel 'n paar gedeeltes of tekste besoek waar hierdie besondere belofte van God verwoord word. En so 'n teks of belofte vind ons in Deuteronomium 31 vers 6. Hoor weer vandag hierdie teks en hou opnuut daaraan vas. Dit is God se belofte, spesifiek ook vir jou vandag. Dit lui as volg: Hou moed en wees dapper. Moenie bang wees nie. Moenie vir hulle skrik nie, want die Here jou God gaan saam met jou. Hy sal jou nie in die steek laat nie, jou nie alleen laat nie. Here, ek hou vas aan hierdie ewige belofte van U. Dankie dat U my nooit alleen laat nie, maar soos 'n Vader my vashou en met my is. Amen.